Goeiemôre, geseënde Sabbat. Baie welkom by ons oggenddiens. Ons skriftuur vanmôre is uit Jesaja hoofstuk 41 en vers 10. En het lees soos volg. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Tot sover. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie dat ons selfs oor die internet ver van mekaar op en mekaar kan kom in gees en U kan aanbid. Waar ons hierdie tyd gaan saam spandeer in die woord, wil ons U bid, Heer, asseblief dat U woord vir ons sal oopmaak. Ons bid U, Heer, asseblief vir die inwoning van die Heilige Gees. Spreek in ons harte. Raak ons lip en ons verstand aan. Ek bid U, Heer, asseblief dat U met elkeen sal wees wat na hierdie program kyk, dat U tot elkeen se hart sal spreek, dat U ons weer nuwe hoop en vertroue sal gee in ons grote, liefdevolle God. Hemelse Vader, ons dink spesiaal aan diegene wat nie hierdie vermoë het om hierdie te kyk nie. Mense wat nie by kerke kan uitkom nie, mense wat nie data het om na sulke programme te kyk nie. Here, dat U asseblief op hierdie Saterdag U woord spesiaal vir hulle sal lewendig maak, wanneer hulle U woord oopmaak en daaruit gaan lees, op hierdie heilige Sabbat. Ons bid, Heer, wees asseblief met die mense in hospitale, mense wat siek is, mense wat geliefdes verloor het, mense wat honger is, mense wat alleen is. Here, help dat ons U instrumente, U hande sal wees, wat sal uitreik na die mense toe. Ons bid, Heer, om 'n seën vanmôre asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie welkom weer eens. Baie dankie dat u ons ingeskakel het op hierdie Sabbatoggend. Julle weet met alles wat gebeur in die wêreld vandag en soos wat ek my vriende gesels en my familie en kennisse kom ek agter daar's 'n al hoe groter angs in die wêreld. Met hierdie COVID-19 en die sterfste syfers wat die hele tyd opgaan en ons lockdown inkamping wat nou met nog 2 weke verleng is tot einde april en mense begin al hoe meer angstig raak en die vraag kom op, gaan ek nog 'n werk hê? Gaan ek nog 'n salaris hê? Hoe gaan ek my huis hier betaal? Hoe gaan ek my krag betaal? Gaan ek geld hê vir kos? Hoe gaan ek vir my gesin sorg? En het is verstaanbaar, want hierdie is baie dreigende tye waarin ons lewe. En dit wat gebeur tans in hierdie land, in hierdie wêreld, is iets unieks, het nog nooit van tevore op so 'n manier gebeur nie. Die kans staan dat baie mense hulle werke gaan verloor. Daar's mense wat nou vir 'n maand sonder 'n inkomste is. Besighede wat vir 'n maand sonder 'n inkomste is. Wat kan beteken dat baie mense gaan hulle werk verloor? Die ekonomie 'n baie groot hou gaan kry. En angs is op almal se harte. Almal se gemoed is gevul met onsekerheid. En hierdie vraag word aanhoudend gevra. Wat gaan volgende gebeur? Wat gaan ons doen? Byvoorbeeld, ek is die oggend vroeg by hierdie kettingwinkel, die grootste in Virginia, moontlik die grootste in die land ook. En ek is vroeg daarso, want ek moet aankope doen en ek weet die rye is lank. Met die lockdown en die mense wat nou pensioengeld gekry het, is die rye baie lank by al die besighede. Dan mag dit soveel mense ingaan, so daar's lang rye, maar toe ek nou vroeg daar kom voordat die plek nog oopmaak, toe is die rye al reeds lank en is besig om saggies te reën. En die veiligheidswag by die deur wil nie hê die mense moet by die trollies omstaan nie. Hy wil hê hulle moet 'n reguit lyn maak in die parkeerarea in terwyl ons besig is om nat te reën. Ek maak kapsie. Ek sê vir hom: "Nee, wat, jy kan ons nou nie so maak nie. Hier is ons ou mense ook wat hier so staan. Jy laat ons in die verkeer staan hier in die parkeerarea, die karre kan nie verbykom nie en ons staan in die reën." Hy het net gemompel en iets gesê van ek moet maar met die bestuurder praat, dis die bestuurder wat vir hom gesê het, hy moet dit doen. Hoe dit ook al sy, toe is ek nou al klaar frustreerd, klaar geïrriteerd, en staan daar vir ek weet nie hoe lank nie.
en ek is hastig, ek het baie werk. Uiteindelik, op die einde van die dag, kom ek in die winkel en my hande word gesanitiseer, gesanitise. Ek kry 'n trolley, maak die trolley se handvatsels, soos 'n handreling skoon, en ek is reguit na die soppe toe. En ek gaan tel vir my 200 pakkies sop af. En, maar daar is baie soppe. En ek vat van verskillende soorte vir my 200 pakkies sop, sit dit in die trolley, en ek sien die ou wat pak kyk my so snaaks aan. En ek gaan toe na die betaalpunt toe, na die teller toe, en die dame daar kyk so, en sy lag haar wenkbraue. Sy sê, just a moment, en sy roep die supervisor. Die supervisor kom en sê, nee, meneer, nee, ons, jy kan nie dit doen nie, jy kan nie dit doen nie. Sê, ek, wacht, wat ek het gauw verduidelik. Hierdie is nie vir my nie, ek is nie 'n hoorder nie. Wat ek hier doen, is vir 200 mense, ek moet 200 kospakkies opmaak. Ek is van Meals on Wheels, ons is 'n welsynsorganisasie. Ons voorsien kos aan mense wat dit nie kan bekostig nie. Nee, meneer, sy roep die bestuurder. Die bestuurder kom en sy sê vir hom, kyk wat gaan nou weer hier aan. Ai, en ek probeer hard om vir hierdie man te verduidelik, maar luister hierso, dit is nie vir my nie. Dit is vir 200 ander mense, ou mense veral en kinders, vir wie ons hierdie kospakkies moet opmaak. Ek moet dit vandag vir hulle uitdeel. Nee, sê hy, nee, dit gaan nie gebeur. Hy sê, okay, wat is die oplossing? Met wie kan ek praat? Wat kan ons doen dat hierdie gebeur, want ek het dit regtig nodig? Nee, sê die ou vir my, ek moet dit maar by 'n ander plek gaan koop. Ek was so stom geslaan geweest. Ek kon nie glo die man sê dit vir my nie. Ek is baie vies, stap daar uit, hou maar my mond, hou maar my paus, nou gaan sit ek daar in die bakkie, en ek wonder, Here, wat gaan ek nou doen? Maak asseblief deure oop. Waartoe gaan ek nou? En toe kom die gedagte by my op. Hoekom is hierdie ou so bekommerd? Daar is tog mos nog gesê oor die mure. Die president het self gesê, moenie bekommerd wees nie. Daar is meer as genoeg kos. En hierdie kettingwinkel het hulle eie trokke. En het hulle eie fabrieke wat hierdie sop maak. Wat hierdie sop vervaardig. So, hoekom is hy so bekommerd oor sy ou paar soppietjies wat daar is? En ek besef toe, dit is hierdie onsekerheid waarmee ons allemaal besig is om te stoei, hierdie angs, as gevolg van wat besig is om te gebeur in die wêreld. Nou ek is ook nou al baie ongelukkig, hier sit ek in die kar, in die bakkie, en ek raak moedeloos, en ek sê, ai Here, ek probeer net die regte ding doen. Ek het nou juist nie welkom toe gegaan nie, want welkom se rye is sommer om die geboue. Ek het nie tyd vir daai rye nie. Ek het juist hier na toe gekom, waar die rye daarom 'n bietjie korter is in Virginia, maar Virginia is 'n baie kleiner dorpie. Welkom is 'n stad. En hier het ek toe nou verniet al daai tyd in die rye gestaan en ek het nou nie wat ek nodig het. En daar kom die gedagte by my op. Spaar. Ek het hierdie eienaar van Spar al ontmoet, hy is 'n baie gawe man, daar by die Cool Village in Virginia. En ek gaan toe soontoe na daai Spar toe, en ek verduidelik vir hom, ek sê, hoorie so, ek is jammer, ons moet 200 kospakkies opmaak vandag, en ek het 200 pakkies sop nodig, sal jy dit asseblief toch aan my verkoop? Hy vat my toe achter toe, hy sê, kom saam my, ons gaan achter in sy store, en hy soek, en sy rak is ook maar half leeg. En hy soek, en hy sê, ah, hier is die sop. En hy geef vir my 200 pakkie sop. En hy sê, kom saam met my. En ons kom by die til, toe ons by die til kom, toe sê vir my, daar, laat jy gaan. En hy laat my nie daarvoor betaal nie. En hy gee dit vir ons. Hy gee dit vir my. Mense, ek was so bekommerd gewees. Gedink, waartoe nou? Hoe gaan ek hierdie probleem oplos? Maar die Here is so getrou. Openbaring 3 vers 8 sê, kyk, ek het voor jou 'n geopende deur gegee en niemand kan dit sluit nie. Dinge lyk baie keer vir ons onmoontlik. Hoe gaan ons uit hierdie situasie uitkom? Wat gaan ons doen met die toestand en die kondisie en alles wat gebeur in hierdie wêreld, in ons land? Maar die Here sê duidelik vir ons, hy gee vir ons 'n geopende deur en niemand sal daai deur sluit nie. Nou kyk ek na ons bankrekening, die Meals on Wheels bankrekening, en het voel
soos 'n ysterkoue hand wat my hart vat en ons so saggies so druk. En ek stres. Daar's nie geld in die bank nie. Dis die begin van die maand. Ek moet 200 kospakkies opmaak net vir hierdie week. En dis maar die eerste week van die maand. Hoe gaan ek dit regkry? Nou loop ek nou na die verskillende rollermele toe om pryse te kry. Die beste pryse te kry is R21 vir 'n 5 kg sak. Ons wil 'n 5 kg sak mieliemeel per persoon gee. Want om 'n ete te maak, ons moet vir oor die 3000 families kos voorsien. En om by oor die 3000 huise kos te maak en af te lewer is 'n onbegonne taak. Eers het die mense na die sentrum toe gekom, baie van die sentrums, en die kos daar kom haal, maar nou mag dit nie meer gebeur as gevolg van die lockdown nie. Ons moet dit by hulle huise gaan aflewer. So. Met die gevolg is dit is basies 'n onmoontlike saak. So 'n kospakkie wat hulle 'n week, 2 weke kan hou, gaan baie beter werk. Dit hoef ons nie elke dag 'n ete by hulle af te lewer nie. Nou gekyk na hierdie pryse, R21 vir 'n 5 kg, ek het 200 nodig, dis 'n ton, dis R4200. Oh, en ek kyk na die rekening, en ek kyk na die calculator op my foon, en ek weet nie hoe gaan ek dit regkry nie. En ek bid, en ek vra Here, asseblief help, U weet, daai kinders wat dit so dringend nodig het, hoe gaan ons dit regkry, hoe gaan ons soveel kospakkies kan opmaak. Ek bel toe 'n vriend van my, terwyl ek nou so na pryse soek, Willie de Pree, hy is daar op Geneva, net tussen Henneman en Kroonstad op 'n plaas. Ek vra, wat se prys kan jy my gee vir 5 kg mieliemeel? En hy sê toe R16, kyk hoe goed is die Here, R16, ek het 200 nodig, se ton, so dit is R3400. Ek kom toe daarso, hy het vars gemaal, hulle is nog besig om met alles in die sakkies te sit toe ek daar kom, maar ek laai eers net 86 sakkies, ek wil nie die bakkie oorlaai nie, dis 400 en iets kilogram. En toe ek nou klaar gelaai het, en ek moet Willie nou begin gesels oor die betaling, sê vir my, ag, vat julle maar die meel. Kyk het hoe getrou is die Here, hoe goed is God. En soveel keer kan ons bekommerd raak oor wat môre gaan gebeur. Hierdie virus wat aan die gang is, dit wat die regering alles in plek sit, mense wat nou kwansys na jou huis toe gaan kom en jou gaan evalueer of toetse gaan doen, en ons is bekommerd oor hierdie ding. Wat se onluste gaan daar gebeur as hierdie ding te lang aantrek, te lank aanhou? En dan vra ons, dan sê ons, ja, dit is hoe hulle ons gaan vang. Dit is hoe die mense met my gesels. Dit is hoe hulle ons gaan keer, dat ons nie kan koop en verkoop nie. Hierdie is die laaste dinge. En soos wat ons die Bybel lees, sien ons dat hierdie dinge wat vandag gebeur, is die dinge waarvan die Bybel praat van die laaste dae. En ons raak bekommerd, ons besef, maar hierdie dinge kom nader. Hier is dinge wat met ons gaan kom gebeur. Daar gaan die groot verdrukking kom. Die dinge is nou besig om te gebeur. Maar die Here sê ons moet hoop hou. Kyk wat lees ons in Hebreërs 10 vers 23. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het, is getrou. Ons kan in die Here vashou, want die Here is getrou. Al is ons soms ontrou. Nou probeer ek plan maak vir gesonde maar bekostigbare ete of kospakkies. Die Departement van Sosiale Ontwikkeling, Department of Social Development, het ook al vir ons 'n lys met adresse en name gegee by wie ons moet gaan kos aflewer. En ek dink by myself, weet jy wat gaan werk? Suikerbone en stamp. Dit is jou stysel en is jou proteïen. Ek kan mense net 'n paar groente en sop bygooi. Maar stamp is duurder as mieliemeel. En boontjies is duur. En ek wonder hoe gaan ek dit regkry. En ek praat met die Here. Here asseblief, help het ons dit gaan regkry om hierdie tipe kospakkies vir die mense te kan opmaak, om boontjies te kan kry.
om stampmedies te kan kry. En net 'n dag of wat daarna skakel 'n vrou my. Hoor hierso, ons het vir julle pakkies opgemaak, kom haal. Sy stuur vir my 'n foto, 'n hele krat met 100 pakkies 1 kg suikerbone en geel mieliemeel. Ook 100 sakkies. Sy kry gewoon dat dit 100 sakkies is. Ek gaan haal dit toe. Sy sê vir my sy werk by 'n besigheid wat groot verpakking doen. Sy sal ons enige tyd help om goeders te verpak as ons groot maat goeders kry. En weet julle wat? Net die volgende dag kry ek 'n oproep van 'n boer wat 1000 kg se suikerbone aan ons gaan doneer. Kyk het hoe getrou is die Here. Hy het die boontjies voorsien en hy die verpakking voorsien. Aanbid ons nie 'n wonderlike God nie. Met al die getalle mense wat moet kos kry en al die plekke waar ek moet uitkom, want ons het 'n kombuis in Ventersburg in Henneman, Virginia, welkom. Ons het 2 in Virginia, welkom oor ons rus en ons bedien Ellen Rich ook. En ek moet by al hierdie plekke uitkom en ek moet die kospakkies aflewer en ek moet die goedere by mense kry om dit vir my te verpak. En daar is so baie dinge wat ons kort en alles raak hier te veel en soos hierdie berge wat hier bo my al hoe hoër en hoër word en selfs of hierdie berge skud en het dreig om op my te val. En dan roep ek die Here aan. En dan sê die Here in sy woord, Jesaja 54 vers 10 die volgende. Want berge mag wyk en heuwels wankel, maar my goedertierenheid sal van jou nie wyk en my vredeverbond nie wankel nie, sê die Here, jou ontfermer. Dan is daar diegene wat nie kan kook nie. En ek wonder, hoe gaan ons maak met hulle? Gee ek vir hulle mieliemeel en boontjies en uie en aartappels en daai tipe goeders? Hulle het nie die vermoë om dit gaar te maak nie. Ek vat 'n kans en ek bel vir Albany in Virginia. Mense, 15 minute daarna bel hulle my terug. Kom haal vir jou 200 brode. Die volgende dag bel Elizabeth apteek van welkom ons. Kom haal vir julle brood, buns en soosrals. En ons kan aan hierdie mense voorsien. Nou ons is geneig om ons oor môre te bekommer. Maar God is reeds daar. Hy gaan voor ons uit. Ons het nie nodig om ons te bekommer oor die dag van môre nie. Soos Jesus sê, ons bekommernis kan niks daaromtrent doen nie. Kyk wat sê Deuteronomium 31 vers 8. Is dit nie die Here wat voor jou uittrek? Hy sal met jou wees. Ekskuus. Deuteronomium 31 vers 8. En dit is die Here wat voor jou uittrek. Hy sal met jou wees. Hy sal jou nie begewe of verlaat nie. Jy mag nie bevrees of verskrik wees nie. So 2 maande gelede ry ek en leraar Craig Baxter, ons predikant hier in Virginia, welkom in Kroonstad. Ry ons deur Parys toe, die Meals on Wheels daar toegemaak. En ons vrieskas het opgepak met al die load shedding. En ons is besig om kos te verloor. En ek het gaan kyk na pryse van die vrieskaste, maar die goed is duur. En ek wil nie weer 'n tweedehandse ding koop wat halfpad werk nie. Maar gelukkig sê hierdie mense in Parys, baie gawe mense, hoor hierso, ons het vir julle ene, ons sal hom vir julle gee. Ek en die predikant ry deur, ons kom terug so 9:00 die aand, tussen Parys en Kroonstad. Toe dit donker is, hardloop daar 'n eistervark voor die Peugeot in, die Meals on Wheels Peugeot. En dis net alarms en liggies. En toe ek die kar so aftrek, toe is die hitte wyser heel bo. En ek is so moedeloos. Daar staan ons langs die pad. Ons het daai oggend eers na 1 by die huis gekom. Here, wat maak ons nou?
Ons is besig om die werk te doen. Ek het probeer geld spaar deur hierdie vrieskas te gaan haal. Dit het 'n paar rand se petrol gekos, is al. Nou kyk wat kos hierdie vrieskas ons. Dit is 'n baie duur vrieskas. Hier moet ons insleep, die Peugeot moet reggemaak word. En nou wag ek nog die hele tyd vir die Peugeot, want dit is ook maar een lang story. Intussen gebruik ek maar my Golfie. Nou my Golf kan net soveel vat as ek die sitplekke agter plat staan. Ek kan ook net soveel gewig vat en die klats is besig om te gly. En ek is ongelukkig, Here, ek staan besig met u werk. Hoekom gebeur hierdie ding? Hoekom word dit so moeilik? Hoekom moet dit altyd so stryd wees? En weet julle, 'n oom kom te hore van ons dilemma. En hy's deel van 'n ete, gesamentlike ete wat ons het. En hy kom vra vir my, hy sê, hoor hierso, ek het miskien 'n bakkie wat ons vir julle kan leen. Ek sê, is reg omdat ek môreoggend met oom 'n afspraak maak, want toe was 'n Sabbat gelees. Dan kan ons môreoggend gesels. Maar nou het ek julle te my kop, ek wil nie met 'n ander man se kar ry nie. Weet, dit is so enigies kan gebeur. Ek kom toe die oggend daan, daar sê die oom toe vir my, hy en die tannie het besluit, hulle wil vir ons daar die bakkie gee. 'N bakkie ter waarde van omtrent 150.000 rand. En weet julle wat? Hierdie bakkie is nou nie 'n 4x4 nie, is 'n 2x4. Hy het 'n duflok wat maak dat meer as een wiel draai, so hy sit nie maklik vas nie. En as dit nie vir hierdie bakkie was nie, as ek die Peugeot gehad het, sou ek nie in die plekke kon gekom het waar ek moes gegaan het in hierdie afgelope 2 weke nie. Ek sê julle sê met hierdie reën hier in die Vrystaat is daar plekke waar mense nie eens kan loop nie om by die mense uit te kan kom nie. Maar daai bakkie kon dit gemaak het en ons kon kos en kospakkies gevat het na mense wat niks het nie, wat in die modder, in die water woon, wat geen inkomste het nie. Kyk net hoe die Here gesorg. Jesaja 43 vers 2. As jy deur die water gaan, is ek by jou. En deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. En ek was deur die riviere en strome met daai bakkie. En was dit nie vir die Here wat voorsien het en daai oom wat voorsien het wat die Here aan sy hart en sy vrou se hart gewerk het nie, sou ons nie hierdie mense kon bereik het nie. As jy deur vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie en die vlam sal jou nie brand nie. My broers en susters, ons het nie nodig om te vrees nie. Ons hoef nie te vrees vir die toekoms nie. Al lyk dit asof die hele wêreld rondom ons ingee. Die Here is ons God. Ons is sy kinders. Kyk wat sê in sy woord Jeremia 29 vers 11. Want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Broers en susters, nou wag ek nog net op die Here om daai 1 ton stampmielies te voorsien. Bid saam met my. Hemelse Vader, baie baie dankie dat U so getrou is. Dankie Here dat ons op U kan vertrou. Dat ons weet Here, U is ons redding. U is ons uitkoms. Ons het nie nodig om te vrees Vader vir enigiets wat in hierdie wêreld kan gebeur nie. Selfs Here, al moet ons die dood in die gesig staar, weet ons, Jesus kom ons haal. Hy gaan ons opwek. Vader, ons sien aan die tekens van hierdie wêreld, dat U koms naby is, Here Jesus, en ons bid U asseblief, kom gou. Help ons en hou ons getrou. Ons oog gevestig op U. In Jesus se naam. Amen.